Ek kan nie glo Ma het alweer 'n belangrike besluit gemaak sonder om met my daaroor te praat nie. Wat meer moet ek doen? En as 'n mooi man soos jy alleen hier sit? Ek kan nie langer hier bly nie. Dis 'n toxic CJ. Die vrou is besig om advantage te vat van jou. Hoekom probeer almal die heeltyd fout vind met my en Saskia? Jy het contacts, vriende in hoë kringe. Ek praat van 'n silent investor, Choppy. Kry jy weg. Toe ek vir jou sê bly weg van die klong toe. Toe weet sy mos van Pieter. Gershwin, asseblief. Dankie vir die geld wat jy vir my ge-EFT het. Jy laat my so veilig voel. Het voel miskien nie nou so nie, maar jy is regtig besig om jou vriend te help. Double cross my en ek verwoes jou hele lewe.